dankie julle. Ons gaan aan met die boek van Ezra vanaf hoofstuk 6. Toe het koning Darius bevel gegee en hulle het nagesoek in die argief waar hulle in Babel die skatte weggeberg het. En in Achmeta, in die vesting wat in die provinsie van Medea lê, is 'n skrifrol gevind. En so was daaraan geskrywe: oorkonde. In die eerste jaar van koning Kores het koning Kores bevel gegee, die godshuis in Jerusalem, die huis moet gebou word, as 'n plek waar hulle offers bring, en sy fondamente moet gelê word. Sy hoogte moet 60 el wees, en sy breedte moet 60 el wees. Met 3 laag groot klippe en 1 laag nuwe hout, en die onkoste sal deur die huis van die koning gedra word. En ook die goue en silwer voorwerpe van die huis van God, wat Nebukadneser uit die tempel in Jerusalem weggevoer het, en na Babel gebring het, moet hulle teruggee, dat dit in die tempel in Jerusalem op hulle plek kan kom. En jy moet dit in die godshuis sit. En Tattenai, gouverneur wes van die Efraat, Setar-Bosenai, met hulle partygenote, die Afarsegite, wes van die Efraat. Julle moet daar nou ver vanaf bly. Laat die werk aan daardie godshuis toe. Die gouverneur van die Israeliete, die oudstes van die Israeliete, mag daardie huis van God op sy plek bou. En deur my woord bevel gegee, hoe julle hierdie oudstes van die Israeliete moet handel, om daardie huis van God te bou, naamlik uit die inkomste van die koning, uit die belasting van die westelike gebied van die Efraat, moet die onkoste aan daardie manne sorgvuldig vergoed word, sonder vertraging, en wat nodig is, jong bulle, sowel as ramme en lammers vir brandoffers, aan die God van die hemel, koring, sout, wyn en olie, moet aan hulle volgens opgawe van die priesters in Jerusalem sonder versuim dag vir dag gelewer word, dat hulle welgevallige offers kan bring aan die God van die hemel, en ek kan bid vir die lewe van die koning en van sy seuns. En deur my woord word bevel gegee, dat van elkeen wat hierdie bevel oortree, 'n balk uit sy huis geruk sal word, en dat hy daaraan opgehang en vasgeslaan sal word, en van sy huis hieroor 'n pynhoop gemaak sal word. En mag God wat sy naam daar laat woon het, elke koning en volk neerwerf wat sy hand uitsteek en dit oortree, om naamlik hierdie godshuis in Jerusalem te verwoes. Ek, Darius, gee bevel sorgvuldig, moet dit uitgevoer word. Toe het Tattenai, die gouverneur wes van die Efraat, Setar-Bosenai, en hulle partygenote sorgvuldig net so gehandel, soos koning Darius laat weet het. En die oudstes van die Israeliete het gebou en goed gevorder deur die profetiese werksaamheid van die profeet Haggai en Sagaria, die seun van Ido. En hulle het gebou en voltooi op bevel van die God van Israel en die bevel van Kores en Darius en Artasasta, koning van Persië. En hierdie huis was klaar op die 3de dag van die maand, Adar. Dit was die 6de jaar van die regering van koning Darius. Tempeltoewyding en Paasfees vanaf vers 16. En die kinders van Israel, die priesters en die leviete, en die ander uit die ballenlinge afkomstig, het die inwyding van hierdie huis van God met vreugde gevier. En hulle het geoffer by die inwyding van hierdie huis van God 100 bulle, 200 ramme, 400 lammers en 12 bokke as sondoffers vir die hele Israel, volgens die getal van die stamme van Israel. En hulle het die priesters aangestel volgens die afdelings en die leviete volgens hulle afdelings en vir die diens van God in Jerusalem, volgens die voorskrif van die boek van Moses. En die ballenlinge het die Pasga gehou op die 14de van die eerste maand, want die priesters en die leviete het hulle soos een man gereinig. Hulle almal was rein, en die paaslam geslag vir al die ballenlinge en vir hulle broers, die priesters en vir hulle self. En die kinders van Israel wat uit die ballingskrap teruggekeer het dit geëet, elkeen wat hom van onreinheid van die nasies van die land afgesonder het,
om saam met hulle die Hemelse Vader, die God van Israel, te soek. Hulle het ook die fees van die ongesuurde brode blydskap 7 dae lank gehou, want die Hemelse Vader het hulle verbly, en die hart van die koning van Assirië na hulle omgewend, om hulle hande te versterk in die werk aan die huis van God, die God van Israel, tot sover. Ons gaan aan met Esra 7. Koning Artasasta stuur Esra na Jerusalem om die diens van God te herstel. En na hierdie gebeurtenisse onder die regering van Artasasta, die koning van Persië, het Esra, die seun van Seraja, die seun van Asaria, die seun van Hilkia, die seun van Salem, die seun van Sadok, die seun van Ahitub, die seun van Amaria, die seun van Asaria, die seun van Merayot, die seun van Serachja, die seun van Uzi, die seun van Buki, die seun van Ibosai, die seun van Pinias, die seun van Elisiar, die seun van Aaron, die hoëpriester, het Esra opgetrek uit Babel, en hy het 'n skrifgeleerde vaardig in die wet van Moses, wat die Hemelse Vader, die God van Israel, gegee het. En die koning het, omdat die hand van die Hemelse Vader sy God oor hom was, al sy begeertes ingewillig. Ook van die kinders van Israel, en van die priesters, en die leviete, en die sangers, en die poortwagters, en die tempelbedienis het na Jerusalem opgetrek, in die 7de jaar van koning Artasasta. En hy het in Jerusalem gekom in die 5de maand, dit was die 7de jaar van die koning, wat op die 1ste van die maand het hy 'n optog uit Babel gereël, en op die 1ste van die 5de maand het hy in Jerusalem aangekom, omdat die goeie hand van sy God oor hom was. Want Esra het sy hart daarop gerig, om die wet van die Hemelse Vader te ondersoek en te betraag, en om Israel die insettinge en verordeninge te leer. En dit is die afskrif van die brief wat koning Artasasta gegee het aan Esra, die priester skrifgeleerde, wat skrifgeleerde was in die woord van die gebooie en die insettinge van die Hemelse Vader oor Israel. Artasasta, die koning van konings, aan die priester Esra, skrifgeleerde in die wet van God van die hemel. Volkome vrede en nou. Deur my is bevel gegee dat elkeen van die volk van Israel en van sy priesters en leviete wat in my koninkryk gewillig is om na Jerusalem te trek, met jou mag saamtrek, omdat jy vanweë die koning en sy 7 raadsmanne gestuur is om oor Juda en in Jerusalem ondersoek te doen volgens die wet van jou God wat in jou hand is, en om silwer en goud weg te bring wat die koning en sy raadsmanne vrywillig gee aan die God van Israel, wie se woning in Jerusalem is. En al die silwer en goud wat jy sal vind, en die hele provinsie van Babel, saam met die vrywillige gawes van die volk, en die priesters wat vrywillig gee vir die huis van God, wat in Jerusalem is. Daarom moet jy sorgvuldig met hierdie geld koop, bulle, ramme, lammers, met die spysoffers en drankoffers wat daarby behoort, en dit op die altaar van die huis van julle God in Jerusalem offer. En wat jy en jou broers goedvind om met die oorige silwer en goud te doen, kan julle doen, volgens die wil van julle God. Maar die voorwerpe wat aan jou gegee word vir die diens van die huis van jou God, moet jy aflewer voor die God van Jerusalem. En die ander benodighede vir die huis van jou God, wat jy sal moet gee, mag jy gee uit die skathuis van die koning. En deur my, koning Artasasta, is bevel gegee aan die skatmeester wat wes van die Eufraat is, dat alles wat Esra die priester, die skrifgeleerde in die wet van die God van die hemel, van julle vra, sorgvuldig gedoen moet word. Tot 100 talente silwer, en tot 100 kor koring, en tot 100 bad wyn, en tot 100 bad olie, toe en sout sonder beperking. Alles wat volgens die bevel van die God van die hemel is, moet stiptelik uitgevoer word vir die huis van die God van die hemel,
Want waarom sou daar 'n toorn kom oor die koninkryk van die koning en sy seuns? En ons maak julle bekend dat wat betref al die priesters en leviete, sangers, poortwagters en tempelbediendes of dienaars van hierdie huis van God, niemand gemagtig is om hulle belasting, opbrengs of tol op te lê nie. En jy, Ezra, volgens die wysheid van jou God, wat jy besit, stel owerhede en regters aan om vir die hele volk wat wes van die Eufrates reg te spreek, almal wat die wette van jou God ken, en wie dit nie ken nie, moet julle dit leer, en elkeen wat die wet van jou God en die wet van die koning nie doen nie, teen hom moet op geregtelikheid opgetree word, het sy ter dood of tot verbanning of geldboete of gevangenisstraf. Geloofd sy die hemelse Vader, die God van ons vaders, wat so iets in die hart van die koning gegee het, om die huis van die hemelse Vader wat in Jerusalem is te versier, en wat my guns laat vind het voor die koning en sy raadsmanne, en voor al die magtige vorste van die koning. Toe het ek die moed geskep, omdat die hand van die hemelse Vader my God oor my was, en ek het die hoofde uit Israel versamel, om saam met my op te trek. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 8, register van Juda wat saam met Ezra teruggegaan het, hulle reis. En dit is hulle familiehoofde met hulle geslagregister wat saam met my onder die regering van koning Artasasta uit Babel opgetrek het. Van die kinders van Pinias, Gersom, van die kinders van Itamar, Daniel, van die kinders van Dawid, Hattis, van die kinders van Seganja, van die kinders van Parhos, Zacharia, en saam met hom in die register opgeneem aan die manspersone, 150. Van die kinders van Pahat, Moab, Eljohanai, die seun van Serachia, en saam met hom 200 manspersone. Van die kinders van Satu, Seganja, die seun van Jehasiel, en saam met hom 300 manspersone. En van die kinders van Adin, Ebed, die seun van Jonathan, en saam met hom 50 manspersone. En van die kinders van Elam, Jesaja, die seun van Atalja, en saam met hom 70 manspersone. En van die kinders van Sebatja, die seun van Michiel, en saam met hom 80 manspersone. Van die kinders van Joab, Obadja, die seun van Jehiel, en saam met hom 218 manspersone. En van die kinders van Bani, Selomit, die seun van Josefja, en saam met hom 160 manspersone. En van die kinders van Babai, Zacharia, die seun van Babai, en saam met hom 28 manspersone. En van die kinders van Asgat, Johanan, die seun van Hakakantan, en saam met hom 110 manspersone. En van die kinders van Adonikam, wat later gekom het, en dit was hulle name, Eliphelet, Jehiel en Semaja, en saam met hulle 60 manspersone. En van die kinders van Bigwai, Jutai, Sabut, en saam met hulle om 70 manspersone. En ek het hulle versamel by die rivier wat na Ahava loop, en ons het daar 3 dae laar opgeslaan. En ek het op die volk en die priesters ag gegee, maar van die kinders van Levi daar nie aangetref nie. Daarom het ek Elisir, Ariel, Semanja, Elnatan, Jarib en Elnatan en Natan en Zacharia en Masulam, die hoofde van Jojarab, Elnatan, die leraars gestuur, en hulle bevel gegee aan Idu, die hoof in die plek van Kasifja, en ek het die woorde in hulle mond gelê, wat hulle met Idu en sy broers, die tempelbediendes, en die plek van Kasifja, moes spreek, dat hulle vir ons dienaars vir die huis van onze God moes bring. En hulle het vir ons, omdat die goeie hand van onze God oor ons was, verstandige manne uit die kinders van Magli, die seun van Levi, die seun van Israel, gebring, naamlik Serebja,
met sy seuns en sy broers 18, en Hasabja, en saam met hom Jesaja van die kinders van Merari, en sy broers en hulle seuns 20, en van die tempelbediendes wat Dawid en die owerstes vir die diens van die Lewiete gegee het, 220 tempelbediendes, wat almal met hulle name aangewys was. Toe het ek daar 'n vastyd uitgeroep aan die rivier van Ahava, om ons te verontmoedig voor die aangesig van ons God, ten einde van hom 'n voorspoedige reis te vra en vir ons en ons families en al ons goed, want ek was skaam om van die koning 'n leer en perderuiters te vra om ons te help teen vyande op die pad, omdat ons met die koning gespreek het en gesê het, die hand van ons God is ten goeie oor almal wat hom soek, maar sy krag en sy toorn oor almal wat hom verlaat. So het ons dan gevas en ons God dit gevra, en hy het ons verhoor. Toe het ek van die priester-owerstes 12 afgesonder, Serebia, Hasabja en 10 van hulle broers, saam met hulle, en ek het vir hulle die silwer en die goud en die voorwerpe afgeweeg, die offergawe aan die huis van ons God, wat die koning en sy raadsmanne en sy vorste en die hele Israel wat aanwesig was aangebied het, en ek het in hulle hand afgeweeg 650 talente silwer en silwervoorwerpe van 100 talente in goud, en 20 goue bekers van 1000 darieke, en 2 mooi goudgeel voorwerpe van koper, kosbaar soos goud. En ek het vir hulle gesê, julle is heilig aan die Hemelse Vader, en die voorwerpe is heilig, en die silwer en die goud is 'n vrywillige gawe aan die Hemelse Vader, die God van julle vaders. Waak daaroor en bewaar dit, tot julle dit afweeg voor die owerstes van die priesters en die Lewiete en die familieowerstes van Israel in Jerusalem en in die voortrekke van die huis van die Hemelse Vader. Toe het die priesters en die Lewiete die gewig van die silwer en die goud en die voorwerpe ontvang, om dit na Jerusalem, na die huis van ons God te bring. Daarna het ons weggetrek van die rivier van Ahava af op die 12de van die eerste maand om na Jerusalem te gaan. En die hand van ons God was oor ons, sodat hy ons gered het uit die hand van die vyand en die wat ons voorlê op die pad. En ons het Jerusalem aangekom en daar 3 dae gebly. En op die 4de dag is die silwer en die goud en die voorwerpe in die huis van ons God afgeweeg, onder bewaring van die priester Meremot, die seun van Uria, en by hom Elisiar, die seun van Pinias, en by hulle Josabat, die seun van Jesua, en Noada, die seun van Benui, die Lewiet. Volgens die getal die gewig van alles, en tergelykertyd is die hele gewig opgeskrywe. Hulle wat uit die gevangenskap gekom het, die seuns van die ballingskap, het die brandoffers gebring aan die God van Israel, 12 bulle vir die hele Israel, 96 ramme, 77 lammers, 12 bokke as sondoffer, dit alles as 'n brandoffer aan die Hemelse Vader. En hulle het bevelskrifte van die koning gegee aan die landvoogde van die koning en die goewerneurs wes van die Efraat, en die het die volk en die huis van God ondersteun. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 9. Rou en gebed van Esra oor die volkssondes van die vermenging met die heidene. En toe dit klaar was, het die owerstes na my gekom en gesê, die volk van Israel en die priesters en die Lewiete het hulle nie afgesonder van die volke van die lande wat hulle die gruwels betref nie, naamlik van die Kanaaniete, die Hetiete, die Feresiete, Jebusiete, Ammoniete, Moabiete, Egiptenaars en Amoriete. Want hulle het van hulle dogters vir hulle self en vir hulle seuns geneem, sodat die heilige geslag hom met die volke van die land te vermeng het, en die owerstes en die leiers het in hierdie ontrou eerste die hand gehad. En toe ek dit hoor, het ek my kleed van my mantel geskeur, en van die hare van my hoof af
en my baard uitgepluk en verslaan neergesit. En by my het die byeenkoms almal wat gebeef het vir die woorde van die God van Israel oor die ontrou van die ballelinge, maar ek het verslae bly sit tot die aandoffer toe. Maar op die tyd van die aandoffer het ek opgestaan uit my verontmoediging, en terwyl ek my kleed en my mantel skeer, het ek op my knieë my gebuig en my hande uitgebrei na die hemelse Vader, my God, en gesê, my God, ek voel te skaam en verleë om my aangesig tot U, my God, op te hef, want ons ongeregtighede het oor ons hoof uitgegroei, en ons skuld is hemelhoog. Van die dae van ons vaders af tot vandag toe, is ons in groot skuld, en ons ongeregtighede is onsself, ons konings, ons priesters, oorgegee in die hand van die konings van die lande, aan die swaard, aan die gevangenskap en aan die plundering en die beskaming van die aangesig, soos dit vandag is. En nou was daar vir 'n klein oomblik genade van die kant van die hemelse Vader, onse God, om vrygeraaktes vir ons te laat oorbly en ons 'n pen te gee in sy heilige plek, sodat onse God ons oë verhelder het en ons 'n bietjie verademing geskenk het in ons diensbaarheid. Want slawe is ons, in ons slawerny egter het ons God ons nie verlaat nie, maar hy het ons guns laat vind voor die konings van Persië, sodat hulle ons verrading geskenk het om die huis van onse God weer op te rig en sy pynhope te herstel en ons 'n muur te gee in Juda en Jerusalem. En wat sal ons nou na hierdie dinge sê, onse God wat ons het U gebooie verlaat, wat U deur U knegte, die profete, bevel het deur te sê, die land waar julle inkom om dit in besit te neem, is 'n onrein land, vanweë die onreinheid van die volke van die lande, deur hulle gruwels waarmee hulle dit van die een en tot die ander vervul het in hulle ongeregtigheid. Gee dan nou julle dogters nie aan julle seuns en neem nie hulle dogters vir julle seuns nie, en soek tot in ewigheid nie hulle vrede en geluk nie, sodat julle kan sterk word en die goeie van die land geniet en dit aan julle kinders as besitting kan gee tot in ewigheid. En na alles wat oor ons gekom het, vanweë ons slegte dade en ons groot skuld, wat U, onse God, het ons minder toegereken as wat ons ongeregtighede verdien het, en aan ons nog soveel vrygeraaktes gegee, sal ons weer U gebooie verbreek en ons verswaar met hierdie gruwelvolke, sal U nie op ons vertoorn wees, totdat ons vernietig is, sodat daar geen oorblyfsel of vrygemaakte meer is nie. Hemelse Vader, God van Israel, U is regverdig, want ons het as vrygeraaktes oorgebly soos dit vandag is. Hier is ons in ons skuld en voor U aangesig, want niemand kan om sulke dinge voor U aangesig bestaan nie. Tot sover. Okay, ons gaan aan met hoofstuk 10. Die vreemde vroue word weggestuur. En terwyl Esra bid en hy die wenend neerval en belydenis doen oor die huis van God, of voor die huis van God, kom daar uit Israel 'n baie groot vergadering van manne en vroue en kinders by hom bymekaar, want die volk het geween met 'n groot geween. Toe het Seganja, die seun van Jehiel, van die seuns van Elam, begin spreek en aan Esra gesê, ons het ontrou gehandel teen onse God, dat ons vreemde vroue uit volke van die lande getrou het, maar tog is daar nog hoop vir Israel in hierdie saak. Laat ons dan nou 'n verbond met onse God sluit,
om al die vroue wat uit hulle gebore is, weg te stuur volgens die raad van my Heer, en van wat beef vir die gebod van ons God, en laat volgens die wet gehandel word. Staan op, want die saak rus op u, en ons staan by u, wees sterk en handel. Toe het Esra opgestaan, en hy het die owerstes van die priesters en die leviete, en die hele Israel laat sweer, om volgens hierdie woorde te handel, en hulle het gesweer, en Esra het hom opgerig voor die huis van God, en weggegaan na die kamer van Johanan, die seun van Eliasib, en hy het daar gekom, geen brood het hy geëet nie, geen water het hy gedrink nie, want hy het rou bedrywe oor die ontrou van die ballelinge. Toe het hulle 'n oproep deur Juda en Jerusalem laat gaan, aan al die ballelinge om Jerusalem saam te kom. En elkeen wat nie binne 3 dae inkom nie, die se hele besitting sou volgens die besluit van die owerstes, van die oudstes, deur die banvloek getref word, en hy self uit die vergadering van die ballelinge uitgesluit word. Daarop het al die manne van Juda en Benjamin binne 3 dae in Jerusalem saamgekom, en dit was die 9de maand op die 20ste van die maand, en die hele volk het op die plein van die huis van God gesit, en bewe, vanweë die selfs en vanweë die reënbuie. En die priester Esra het opgestaan en vir hulle gesê, julle was ontrou, en het vreemde vroue getrou, om skuld van Israel te vermeerder. Gee dan nou aan die hemelse Vader, die God van julle vaders, die eer, wat doen wat hom behaag, en sonder julle af van die volke, van die land, en van die vreemde vroue. Toe antwoord die hele vergadering, en sê daarop, hardop, so, volgens u woorde is ons verplig om te handel, maar die mense is baie, en dit is reëntyd. Dit is onmoontlik om buite te staan, en dit is nie 'n werk van 1 dag, en nie van 2 nie. Want ons het hierdie saak swaar oortree. Laat tog ons die owerstes vir die hele vergadering optree, dan kan almal in ons stede, wat vreemde vroue getrou het, op 'n vasgestelde tye kom, en die oudstes en die regters van elke stad saam, met hulle om die toorngloed van ons God, wat hierdie saak betref, van ons af te wend. Net Jonathan, die seun van Asahel, en Jagsegia, die seun van Tikwa, het hierteen opgetree, en Mesulam en die leviet Sabbatai het hulle gesteen. Maar die seun van die ballingskap het so gedoen, en afgesonder is Esra, die priester, saam met die manne, familiehoofde volgens hulle families, en hulle is almal by hulle naam genoem, en hulle het op die eerste dag van die 10de maand sitting gehou om die saak te ondersoek. En met al die manne wat die vreemde vroue getrou het, was hulle gereed op die eerste dag van die eerste maand, en van die seuns van die priesters wat vreemde vroue getrou het, was daar van die seuns van Jesua, die seun van Josadak, en sy broers Maaseia, en Elisieer, en Jarib, en Gedalia. Maar hulle het hulle hand daarop gegee, en hulle hul vroue sou wegstuur, en dat hulle 'n ram skuldig sou wees vir hulle skuld. En van die seuns van Immer, Hanani, en Sabbatja, en van die seuns van Harim, Maaseia, Elia, Semaja, en Jehiel, en Usia, en van die seuns van Pasgur, Eluniai, Masaia, Ismael, Nathaniel, Josabat, en Lisia, en van die leviete, Josabat, en Semai, en Kelaya, dit is Kelita, Petachia, Juda, Elisieer, en van die sangers, Eliasib, en van die poortwagters, Salem, en Telem, en Uri. En uit Israel van die seuns van Parhos, Ramja, Jesaja, en Malkia, Mijamin, Elisiar, en Malkia, en Benaja. En van die seuns van Elam, Mataja, Sagaria, Jehiel,
en Abdi en Jeremot en Elia. En van die seuns van Satu was Eljonai, Eljasib, Matanja en Jeremot en Sabat en Assisa. En van die seuns van Babai was Johanan, Hanananja, Sabai en Atlai. En van die seuns van Bani was Musalam, Moloch, Adaya, Yusub en Sial en Jeremot. En van die seuns van Pahat, Moab was Adna en Kelal en Benanja, Messiah, Matanja, Basileel en Benuni en Manasse. En van die seuns van Harim, Elisir, Jesia, Malkia, Semanja en Simeon. Benjamin, Maluch, Samaria, van die seuns van Hasim, Matanai, Matata, Sebat, Elifelet, Jeremai, Manasse en Semai. Van die seuns van Bani was Medai, Aram en Uel, Benanja, Badia, Kelhuhu, Vanya, Meremot, Elisiab, Batanja, Matana en Jesaja, en Bani en Benui en Semoi, en Selemja en Nathan en Adja, Magadabai, Sasai, Sarai, Asriel, Selmaya, Sermarja, Salem, Amaria, Josef. Van die seuns van Nebo, Jehiel, Matitja, Sabat, Sabina, Jadai en Joel en Benanja. En hulle almal het vreemde vroue getrou. En daaronder was die vroue wat kinders voortgebring het. Tot sover. Dis die einde van Esdra. Ons sal aangaan met die volgende boek.